En ek meen as mens gaan kyk aan in die spuitoogpunt uit ook, ek meen dan gaan jy nou maar na 30 liter per hektaar toe, so jy kan daarom 2 hektaar op 'n shot doen. As hy vol is, en ek meen dan help dit. Ja, weet jy, en ek dink ook, weet jy, as ek nou sien die nuwe, weet jy wat, die nuwe drones en goed ook, ek dink hoe groter hulle gaan, seker weet jy die produktiwiteit en goed alles gaan net die hele tyd verhoog, maar ek meen die tank en goed wat al klaar op hierdie is teenoor die eerste drones wat uitgekom het, is dan maar weet daai eerste was eintlik vir jou gras. Hulle het amper so 2 liter melkbottel op hom vasgemaak net, nee. Eintlik het jou grasperk gespuit met daai eerste. Hierdie ene kan jy daarom nou al 'n nee, jy kan jy nou al redelike goeie werk doen. En ek moet sê wat ek nou met die drones gesien het ook nou al met die nuus, weer die tegnologie wat binne in die nozzles en die goed ingaan hierso. Dit is verskriklik indrukwekkend om te sien, weet, as jy papiertjies in die land gaan uitsit, om te sien waar jou, weet, jou spystof en goed, hoe diep dit penetreer binne in die blaredak en goed en jy weet, so dit is regtig en elke keer as daar een uitkom, is daar nog 'n verbetering en nog 'n verbetering wat uitkom, maar ek dink hulle is 'n bietjie vas by die verbeterings en daai tanks nog bietjie groter maak. Kyk, so 500 liter tankies sal maar lekker wees. Hy sal mooi werk, nê. Nee.